Hulle sê jy loop nie sommer so deur Bruidsbos nie. Dis Gods heilig daar. Jy loop kaalvoet deur die bos as jy soontoe gaan. En vra die mense, hoekom dan so Gods heilig? Sommer daar net spierwit groei, wit blomgoed, rein wit maagdeblom en konfettibos. Wanneer jy Bruidsbos besoek, moet jy kop oop te hê. Jy moet 'n mot wees, fyn luister. As jy iets wil sien, moet jy die arend se oë leen. Of net 'n kind wees, soos Nina. Jy kan nie die draadheining van die grondpad sien nie. Al rek jy jou nek hoe lank. By die wit kantblomme is 'n paadjie, net 1 voet breed wat tot by die heining strek. Dan klouter sy oor die leertjie wat wydsbeen oor die heining staan, versigtig, asof sy bang is sy trap iets te kind. Sy en hy, hulle altwee klim oor, maaikies. Soms wag hy by die stroompie of by die esdoringboom. Andertyd sien sy hom reeds by die waterval met sy voetjies in die groot poel. Dis Gods heilig hier, sê sy en klouter oor 'n dik stomp. Die grondpaadjie slinger tussen die ou, digte stinkerbome deur. Kolletjies, sonlig oral, so ver as die stroom. Hier spring sy van klip tot klip, arms uit soos een wat vlieg en land met al 2 voete aan die oorkantse wal. Hier en daar maak jy jou rug krom om onderdeur ysterhout boomse takke te kruip. Hou vas aan 'n bobbejaantou. Klouter oor 'n omgevalle esdoringboom en loop stadig, voetjie vir voetjie oor klammos en komposblare. Hier steer jy niks. Godseilig is nie vloek nie. Godseilig beteken dis soos kerk. Heilig. Op teen hellingen. Dan weer versigtig af. Die waterval se dreun kom al nader. Wat gaan ons vandag doen, vra hy? Ons soek na 'n wit woudpapegaai, maar sy kyk op na 'n stinkhoutboom waar hy sy nes sal maak. Ek dink hy het sy fluit verloor. Hoe lyk sy fluit? Sy fluit is 'n groen rietjie wat hy langs die wit boslelies gepluk het. Met klein gaatjies soos visoogies. Ons kan vir sy fluit soek. Ons soek oral tot ons dit kry, sê sy opgewonde. En wanneer ons dit kry, vra hy, dan begrawe ons sy fluitjie onder die stinkhoutboom. Eendag het sy 'n woudpapegaai bo in die boom sien sit, doodstil. Toe trap sy sangies op die mos. Stilletjies, dat hy haar nie kan hoor nie. En sy kruip weg tussen die wit aronskelke en loer versigtig hoe hy sy vere pleis. Na die sondagmiddag knak 'n tak iewers naby die stinkhout. Weg vlieg woudpapegaai oor die boslelies, tussen deur die swarthout bo oor die wilde kastanjese toppe en vlak oor die waterval, neer die wasem tot diep onder waar die esdoring ingeryg staan. Weg, iewers, alleen. Sy hoor die skarrel deur die bos, gaan kyk. 'N Struik met my doringbessies. En was die enigste keer dat sy bang was in Bruidsbos. Wit is die wolke, blou, blouer
blouse is die lig. Knyp sy toe twee wit blommetjies af van die suidelbos en hang 'n blommetjie aan elke oor. Dit pas mooi by jou spinnerak rokkie, sê hy, terwyl sy met vuil hande oor haar wit rok streel. Sy dra haar wit rokkie van spinnerak geweef met roosknoppies borduur en 'n fyn kartelrand. Jy lyk mooi in jou spinnerak rokkie, sê hy. Kyk, skree sy saggies en duik agter 'n wit sneeubalbos in en loer tussen die ronde trosse blomme deur. Sien jy? Dis die woudpapegaai. Sssst, moenie roer nie. Haar oë opgeslaan na die blouste lig, blouer as die see en die berge en die blou sisalbos. Woudpapegaai draai net bo die waterval, deinsrig teen die wasem. Agter haar is die waggebikkie bos met sy skerp wit dorings. Skuil hy ook met 'n handvol my doringbessies. Duik af na onder met twee klappe van sy vlerke. Verdwyn na benede die waterval. Sy kom waaksaam uit haar skuilplek. Pas op, jou spinnerak rokkie gaan hak aan die dorings, waarskei hy. Die koel stroom spoel oor rotse van onder deur die grondpad. Deur poele tot waar hy die afgrond bereik. Hier stort die water na benede, 'n dreuning wat oorverdowend echo, die die boomstamme van silverbeke hout en 'n indringer denneboom. Kort staan sy stil, luister vir 'n wyle, kyk rond, haar oë wat gly van tak tot grond tot, heel bo na die boomtoppe. Kom, ons is amper daar. Voete glip en gly oor klam klippe, mos wat groen en glad klou aan rotse. Tussen aspersievarings rus klippe en krieke. Ons gaan eers musiek luister, dan die vlekies soek. Kaal vet voetjies met klein toontjies wat waaksaam en poliekies trap en dan waaghalsig tot na by die einde van die waterval gaan staan. O, toe. Die diep dreuning wat binne haar bors vibreer. Klarinet se klank wat hierdie wilde kastaing suis. Piep, klein trompette. Basynheid, boslelie se blom. Iewers van onder die strelende snare van bosviooltjies. Note sag en rein wat in wasem om haar draai. 'N mistige bruidse sluier wat haar toevou. Witter is die konfettibos, witter is die treurbruidsbos. Saggies steer die klank van druppels wat delikaat spat, aan Samarie stroom daverend na onderplons. Basem sag sy stem wat roep. Kom staan hier by my, smeek hy. Rook my sangdig die klippe stoel. Saam met die wind kom hy die duister skade wees die cello deur helder swarthout bome. Die wind blaas sy panfluit al sterker en sterker. Die water by wasem uit 'n ketel se tyd. Bruid se sluier draai stywer om en om. Kom dans hier vir my, sê hy. Dans soos gister, dan gee ek jou die woudpapegaai se vluitjie, beloof. Wys my eers die vluitjie, sê sy. Trippel op haar tone, draai in die ronde. Haar spinnerak rokkie, dol honderste bolder. Duislig is die dans, wit is die wolke, silwer is die water. Weg. Die was haar speelplek, godsheilig.
haar wit paradys in sy bruidsbos. Is hier waar haar verbeelding ryp geword het, waar Nina drome kon droom, iemand denkbeelde gehad het om mee te praat. Dit is juist die voelvanger wat haar gekry het, byna verkleim agter die waterval. Een wonderwerk, sê hulle. Hy gee vir haar sy rekkies fluit en sê sy moet blaas, terwyl hy vir hulp soek. Agtermiddag toe hulle terugkom, hoor hulle van ver die rietfluitjie speel. Wanneer jy die bruidsbos besoek, moet jou kop oop te hê om alles te verstaan. Jy moet 'n mot wees, fyn luister om die rietfluitjie te hoor. As jy iets wil sien, moet jy die arend se oë leen, want woud papegaai skuil iewers in die skaduwee. Of net 'n kind wees, soos Nina. Ha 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 ha!